Goeiemôre, dit is Vrydagoggend 28 Junie 2024 en ek groet julle almal hartlik hier vanop die walle van die Groot Rivier. Woensdagmiddag om 4:00 het die Transvaalse Landbouunie 'n sterk bewoorde verklaring uitgereik by wyse van hulle hoofbestuurder meneer Benny van Sail. En hulle sê in hierdie verklaring, wanneer 'n boer of sy werkers of enige onskuldige burger met AK-47's, R4 gewere en of R5 aanvalsgewere gejag en koelbloedig geskiet word, besef ons dat dit nie 'n gewone misdaad is nie. Dit is 'n terroriste aanval en 'n daad van sabotasie teen die land. Dis baie sterk woorde van Benny van Sail daar. Maar ek kan nie anders as om 100% met hom saam te stem oor die afleiding wat hy maak nie, of dan die stelling wat hy maak nie. Want Suid-Afrika het in sy globaliteit 'n land van misdaad geword op haas enige vlak. Maar dit is veral die intensiteit, die manier hoe plaasaanvalle plaasvind, hoe dit die vermoë van die boere om effektief te werk onderdruk, dit in die wielery, hoe hulle lewens absoluut oorheers word deur hulle soeke na veiligheid, hoe hulle boerderyaktiwiteite bepaal word deur hoe laat dit raak of hoe vroeg jy kan beginne werk. Met vrae soos, is die heininge aangeskakel, is die ligte aangeskakel, is die deure gesluit, en helaas is ons wapens gelaai en gereed. Dan beweeg ons reguit terug na die tyd van die Rhodesiese oorlog, ons eie bosoorlog, die boere aan die grensgebiede in 'n meer groter mate in die noorde van Namibië, waar mense aangeval is en vermoor is en ook gesien was as slagoffers van plaasaanvalle. Ons sien dan ook 'n neiging in die Suid-Afrikaanse polisiediens en die regstelsel om nie baie ernstig werk te maak daarvan om hierdie terroriste te vang of aan te keer nie, en dat die terroriste weet dat hulle het 'n goeie kans om weg te kom, om vry te kom, om vervolging vry te spring. Die onwilligheid van die polisie, die verswakking in die polisie oor die afgelope 30 dae, 'n jaar, die gebrek aan kundigheid in die polisie, dit alles werk mee om dit vir die terroriste makliker te maak om die boere op hulle plase aan te val, om transito rooftogte uit te voer, om kitsbanke op te plaas in 'n vermoë om hulle projekte, hulle beplannings mee te finansier. 'N mens sien al meer beeldmateriaal waar mense voor hulle huise in die opritte aangeval word, beroof word, dat daar letterlik geen sekuriteitsstelsel amper bestaan wat hierdie misdadigers, hierdie terroriste van jou eiendom af weghou nie. En ek kry heel dikwels die gevoel dat daar 'n dringendheid by die polisie afwesig is wat net eenvoudig nie meer bestaan nie. Dat die wil om 'n oplossing vir hierdie tipe dade in ons land nie bestaan nie. En ek en jy moet mekaar die vraag vra, waarheen is dit alles op pad? Want dit lyk vir my, die afgelope verkiesing het die mense bedwelm in 'n valse
posisie van hoop gelaat met die sogenaamde regering van nasionale eenheid. En as jy nou mens gister dat die DA dreig om uit hierdie regering van nasionale eenheid uit te stap, omdat Cyril Ramaphosa die posisie van minister van minerale en energie of van handel en nywerheid daai pos teruggetrek het en dit vervang het met 'n minister van toerisme. En dit was nie vir die DA aanvaarbaar nie. Maar ek verstaan hoekom hulle dit gedoen het, want handel en nywerheid is 'n melkkoe. En dit kan tog nie uit die hande van die kaders uitgehaal word nie. Maar dit wys vir ons hoe kwesbaar is hierdie regering van nasionale eenheid. En ek wil 'n voorspelling maak dat die regering van nasionale eenheid op die ou einde van die dag nie gaan werk nie. Dat dit nie suksesvol gewees nie, dat dit nie gaan slaag nie. En dan moet ons onsself die vraag afvra, wat bly dan oor? Hoekom is die minister of die ministerie van polisie wat tog 'n hoë prioriteit behoort te geniet? Ons weet nog steeds nie wie daardie pos gaan beklee nie. Ons weet nie waarheen ons op pad is in die land nie, daar's onsekerheid. Die meeste mense sien die probleme wat ons in die gesig staar raak en dan kry jy diegene wat dit nie wil raak sien nie, wat in ontkenning lewe en nie soos die Transvaalse Landbouunie wil sê dat julle het terroriste geword, dat dit nie meer misdaad is nie, maar dat dit oorlog is teen die Suid-Afrikaanse boer. En dis 'n baie belangrike aantuiging. Dis 'n groot beskuldiging, maar 'n ware ene wat reg is. En ons sal 'n mindshift moet maak om te besef dat ons sal moet wegbeweeg van passivisme af, wegbeweeg van petisies, proteste en passiewe weerstand af en dat ons die punt sal moet bereik waar ons in die eerste plek moet mobiliseer om proaktief te kan optree, om meer uniform te gesels en hierdie probleem wat ons in die gesig staar daadwerklik iets kan doen. Maar dan kyk ek terug na die huidige oorlog in Oekraïne waar Rusland onlangs 'n maand of twee terug nog 'n front geopen het waar die afstand nou oor 1200 km van front is en Oekraïne se verdedigingsvermoë tot die uiterste toe gerek word en beproef word. En ergens langs die pad gaan hierdie dun lyn van verdedigers breek voor die aanslag van die massa Russiese troepe op die aanvalskant. En dit is wat in Suid-Afrika aan die gebeur is, want ons is dun gesaai, ons is uil gesaai, ons is oor die hele land versprei. Daar's gate tussen ons. Daar's nie 'n verdedigingslyn wat stewig genoeg is sodat ons dit kan hou en onsself kan veilig en beskerm nie. Ons het te dun geraak, te verspreid geraak om hierdie probleem van die Transvaalse Landbouunie aan te spreek. Ons is te uil en te wyd verspreid om terrorisme effektief aan te spreek, om plaasmoorde, aanvalle te stuit, want dit gaan meer word, want die gebrek aan die wil gaan nie verander nie, die wil om die inwoners van die land te beskerm deur die SAPS, dit gaan nie verander nie. Ons gaan nie 'n verbetering sien as gevolg van die regering van nasionale eenheid nie. En inderdaad, soos Benny van Sail daar sê, raak dit nou 'n oorlog. En ons sal moet kies
Waar staan ons ten opsigte van hierdie oorlog wat kom? Hoe gaan ons maak om ons lyne te verdig met verdedigers, met mense wat eendags voel en dink oor ons toekoms, oor ons land se toekoms? Of gaan ons platgeloop word as gevolg van die klomp gate in die verdedigingslyn? Ons sal moet kyk daarna, ons moet 'n verenigde front daarstel. 'n Verenigde front wat inderwaarheid fisies verenigd is. 'n Front wat ons kan verdedig. 'n Front waar ons mekaar kan beskerm. Want hierdie aanslag teen ons boere, ons mense, gaan nie verbeter of verminder nie. Verminder in die sin van die insidente nie, dit gaan meer word. Ons beveiliging gaan nie verbeter nie. Ergens langs die pad gaan hierdie ding die oorhand kry en sal ons baie, baie deeglik moet dink oor hoe gaan ons die aanslag weerstaan. Wat gaan ons doen? En dit is precies hieraan waarin SBB al vir die laaste 2,5 jaar aan werk, is om dit te skep, sodat ons nie losgroeperingkies oral oor die land is, wat die hele tyd moet verdedig, wat die hele tyd om ons moet kyk nie, wat ergens langs die pad, gaan dit van ons verwag word, om op te staan en te sê, tot hiertoe en nie verder nie. Dit stop. Of ons nou daarvan hou, of nie. Daar's nie 'n ander keuse nie. Of jy nou in rykdom en in vrede lewe, en of jy saans bekommerd op jou plaas is, behalwe vir 'n radio en 'n selfoon en miskien afgesny is van die wêreld is, jy vir elke nag geluidjie hoor, luister, het die diere van die nag stil geraak, die honde, die eerste blaffie van 'n hond, is dit dalk gevaar wat gespel word? Ergens moet besluite geneem word. Ergens moet keuses gemaak word. Want ons staar ons blind aan die gepoleerde woorde van die politici, die valse beloftes wat nie nagekom word nie. En in die woorde van advokaat Murphy, ons land is lankal in 'n staat van anargie. Dis net die intensiteit daarvan wat wissel. Natuurlik, as mense gedwing word om hulle self te beveilig, om hulle self te beskerm, dan sal ons dit doen. Ons gaan nie op ons rug lê en oorlaat dat ons vertrap word, soos wat daar gedreig word op soveel politieke platforms nie. Die onregverdige behandeling van ons mense, moordenaars wat borgtog kry, teenoor 'n ou wat protes aanteken, en in die tronk gestop word, sonder bog. Ons sien daai diskriminasie toenemend teen ons mense. En die vraag is, een of ander tyd gaan die Oekraïense linie te dun raak, of ons moet saamtrek, dat ons sterk is, dat ons nie net kan beskerm en verdedig nie, maar ook kan teruggee en kan terugneem wat nodig is. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie. Hier lê 'n naweek voor. Dink baie mooi oor wat ek vanoggend gesê het. Daai was 'n persverklaring wat die Transvaalse Landbouunie gemaak het. Ek het dit nog in geen een van ons populêre koerante gesien nie. Die sogenaamde hoofstroom media nie. En eintlik
moes dit onmiddellik die oggend van die 27ste op al ons koerante se voorblaaie verskyn het, en dit het nie. Vraag jouself die vraag af. Wie is dan met ons en wie is teen ons? Daai lyne moet ons uitsorteer. En die wat soos ons lyk maar teen ons optree, moet ons beginne uitwerk. Ons moet begin beoordeel. Ons moet mense begin aanspreek. Die wat die breë paadjie wil loop, wat met alles wil saamgaan en nie daadwerklik vir ons mense wil optree nie. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie. Ek is maandagoggend terug by julle. Mooi loop, lekker naweek. En pas jouself op, wees wakker en moenie 'n statistiek word nie.